I wait for you. Ek het nou geskrik. Armand, jou body het so sien aan my toe, net van achter. Ek kan die video kijk, nou fik hem op die groepie kan sê. Is dat nie luid vir julle nie? Fuck sake! Ek het goeie nuus en slechte nuus. Ek bly plek. Het die slechte nuus net gekom. Slechte nuus. Slechte nuus is, ek is redelik ver. Goeie nuus is, ek het nou 'n sniper rifle. Goeie nuus vir julle is, ek het 'n sniper rifle. O, ok, maar goeie nuus vir julle ook, ek het ook 'n sniper. Oh! That was not fair, I was shooting there. Dat is niet 10% van jou, of 10 van jou health, nee. Whoa! Yes! Ik wil niet waar je is nie, maar wel done. Yes, ek wil het weer, ek wil weer sniper, hè.